Kontant in transito rowers is van die gewelddadigste misdadigers in ons land. Na die onlangse vlaag van hierdie rooftogte het Prontheid meer gaan uitvind oor die profiel en modus operandi van hierdie booswigte. Ek het 'n weersinwekkende gevoel teenoor misdaad. Ons kan dit nie goed praat nie, ons mag dit nie goed praat nie. Maar ek moet hulle 20 uit 10 gee vir hulle manier om te beplan, want hulle is altyd een voor. Hulle dink net buite die vierkant. Ek dink wat mense sien met die tendense veral met kontant en transito rowers, is dat dit 'n relatiewe klein groep is wat die misdaad op pleeg. Maar hulle is aangewees op binne-inligting. In my vraag het ek hulle nou gevra, wat neem julle nou in ag? So daar's baie goed. Jy moet onthou, hulle beplan tussen 5 en 16 maande aan hierdie rooftog. Dis hulle werk. Ja. Ek sal op 15, 16 maande wag om tussen 5 en tot 12 miljoen te byt. Hierdie mense se waarnemingsvermoë is so goed. Wanneer 'n kontant en transito groep ontplooi om geld te gaan afhaal of om 'n ATM te laai, kyk hulle hoe ontplooi die mense. Hulle sal byvoorbeeld die ou se waaksaamheid toe deur na die sekuriteitswag toe te gaan en vir hom, soos hulle sê, 'n light te vra. Hulle het naaste by 'n idee hoeveel geld is daar in 'n voertuig, want hulle het hom ten minste 7 keer in hierdie proses al agtervolg om te sien sy rotine is. Maandag stop hy by OK, dan by Pick n Pay, en dan het hulle Saterdag gekyk hoe besig is Pick n Pay en hoe besig. So hulle het 'n baie goeie idee en die kans dat iemand binnekant hulle ook sê dis omtrent soveel geld wat hy uitgaan. En dan indien hulle nie daarvan, dan kyk hulle na die bladvere van die voertuig. Hoe is hy gesak? Veral is sekere maatskappye vervoer groot hoeveelhede kontant van hier af na die platteland toe. Dan kyk hulle hoe lyk hierdie bladvere en hulle maak 'n plan. Dan kyk hulle na die skietgate. Wat is die posisie van hierdie skietgate? Want uit daai skietgat uit kan hulle raak geskiet word. So nou weet hulle, ons moet hierdie voertuig uit hierdie posisie uit benader, want die kans dat ons uit hierdie skietgat uit geskiet kan word sal minder wees as daai kan. As ons hierdie voertuig stamp en hy moet op sy sy val, laat hy op die sy val, want hierdie sy het 2 skietgate, daai het 1 skietgat. Ek dink wat in Suid-Afrika kommerwekkend is dat ons baie wagte het wat baie baie laer standaard van opleiding het. So ek het groot simpatie vir die wagte wat ontplooi word en voel hulle is nie reg voorberei om vir die taak nie. En ek dink dit gaan maar oor 'n kostefaktor vir die besighede om hierdie mense reg op te lei. Maar die minimumstandaarde is baie laag. Daar's opleiding wat voorgeskryf word deur die wetgewing, wat ons natuurlik voldoen aan. Dis die minimum opleiding, maar dan is daar addisionele opleiding wat ons doen. So die opleiding sluit in alles, hoe ons die kontant hanteer, hoe die stelsels werk ensovoorts. Maar dan ook die spesifieke opleiding, vuurwapenopleiding, observasie ensovoorts. Ons almal, al die maatskappye doen addisionele opleiding om seker te maak dat ons die standaard verhoog en ook kan help met ons personeel om meer voorkomend te kan optree. Die booswigte raak nie ontslaaf van hulle vuurwapens na 'n rooftog nie. Koeldoppies wat met spesifieke vuurwapens verbind word, word op verskillende tonele reg oor die land en selfs in ons buurlande gekry, wat daarop dui dat die rowers oor 'n wye gebied werksaam is. En ons het byvoorbeeld gesien dat van hulle gaan uitwerk het en sê dis beter om die wapens onder mekaar uit te ruil, verskillende groepe. So as jy dan in besit van die wapen betref word, kan daai wapen nie verbind word in die toneel waar jy eintlik die roof gepleeg het nie. 'n Motorwerktuigkundige vat nie 5 uur sy gereedskap en hy gaan verpand of verkoop dit nie, want hy moet môre daarmee werk. Hierdie mense doen dieselfde. Hy gooi nie sy vuurwapen weg nie, want hy gaan hom môre weer nodig kry, want hy gaan deur 'n ander groep geïdentifiseer word vir sy vermoë, sy spesifieke vermoë. Maar wat die kontant en transito rowers betref, het met Dr. Henny Logner se studie, het hy gegaan en uit al die doppies wat die laaste klomp jare teruggevind is op hierdie tonele, gaan karteer en gaan ontleed. En mens sien dat dieselfde wapen gebruik word om verskillende stede, verskillende
provinsies en dit wil lyk of dit dieselfde misdadiger is wat dan met hierdie wapen reis. En tydens sy onderhoud het dit duidelik geword dat dit is typies die samenstelling van so'n groep. As hulle dan nou besluit om in Limpopo roof uit te voer, maar hulle benodig iemand met 'n spesiale deskundigheid van 'n spesifieke kluis byvoorbeeld, en daai ouens in die Kaap dan werfel hom net vir daai roof. En hy kom neem deel en dis waarskynlik hoekom jy dan ook sien die wapen kom na 'n ander provinsie toe gaan mee terug.